Beste maatjie, die heel beste maatjie, die sagste, snoesigste beer. Kom vat Pip se hand, stap deur Alfabetland, dis pret elke liewe keer. Alfabetland is my gunsteling land. Alfabetland op 'n reis hand aan hand. Pip is 'n maatjie, die heel beste maatjie, die sagste, snoesigste beer. Kom vat Pip se hand, stap deur Alfabetland, dis pret elke liewe keer. Alfabetland is my gunsteling land. Alfabetland op 'n reis hand aan hand. Silly, dis so lekker om weer hier in Alfabetland te wees. Ooh, Millie, Alfabetland is my gunsteling land. Pipsin ook. Ek dink die maatjies hou ook baie van Alfabetland. Die maatjies? Pip sien geen maatjies nie. Die maatjies by die huis, Silly. Ag, natuurlik, Millie. Ek het vergeet van die maatjies. Hallo maatjies. Hallo maatjies, sal julle asseblief weer vandag vir ons help om die speelgoed in die regte boks te sit? Ja! Millie, hulle wil baie graag vir ons help. Kan ons dadelik begin om die speelgoed te sorteer? Ek dink so ja. En onthou, as ons die speelgoed in die regte boks gesit het, mag ons die spesiale briefie lees. Ek het amper vergeet van die spesiale briefie. Ooh, ek wonder wat dit vandag gaan sê. Ek ook. Kom ons tel tot by 3 en dan begin ons. 1. Millie, Pip vergeet partykeer hoe om te tel. Toe maar Pip. Ons gaan saam tel en ons begin met ons kleinste vingertjie, dan tel ons tot by 3. Ek weet wat mense dit noem. Dis 'n ponkie. Dis nie 'n ponkie nie, dis 'n pinkie. Wil jy met jou ander hand begin tel? Daar sy. 1 2 3. Daar sy. Ek wil weer saam met die maatjies tel. Dan kan ons begin om die speelgoed te sorteer. Kom maatjies, tel saam met my. 1 2 3. Mooi skoot maatjies. Kom ons begin. Waar is ons eerste boks? Hy het mos die letter E op. Ooh. Pip dink dit maak die klankie E. Pip is 'n baie slim beer. Sal jy vir ons die klankie E skryf, Silly? Kom maatjies, ons skryf dit saam. E. Maatjies, wat sien julle wat met 'n E klankie begin? Die emmer? Die veetjie? Die geitjie? Of die hanswors? Ek dink dis die emmer. Sal ek hom in sy boks sit? Asseblief, Millie. En dan, is die volgende boks dalk daai een? Dis reg, die een met die letter F op. Ek weet, dit maak die klankie F. Kom maatjies, ons skryf dit saam. Daar sy. Nou kom ons soek die speelding wat met die F klankie begin. Die veetjie. Die geitjie? Of die hanswors? Veetjie! Ag maatjies, julle is so slim. Dis die veetjie. Dankie, Silly. Watter boks dink jy is volgende? Pip dink dis die een met die letter G. Maar Maar Pip vergeet partykeer wat 'n klankie dit maak. Kan jy dalk vir hom 'n leidraad gee? O ja, ek kan. Ek gee graag leidrade. Dit is die letter G en dit maak die klankie G. Kom maatjies, ons skryf die letter G. Dis reg, Silly. Maatjies, kan julle raai watter speelding met die klankie G begin? Die geitjie of die hanswors? Geitjie. Die grillerige groen geitjie. Dis reg, Silly. Sit hom gou in sy boks. Dis sy. Nou is daar net een speelding oor. Jy's reg. En dis die hanswors. In watter boks dink jy kom hy? Pip dink dis hierdie een. Dis die letter H en hy maak die klankie H. Kom maatjies, ons skryf die klankie H. Kan ek maar die hanswors in sy boks sit? Baie dankie, Silly, dit sal baie gaaf wees. Kom ons doen dit sommer saam. Dis sy. Millie, Ja? Is dit nou tyd om die briefie te lees? Dankie dat jy my herinner, Silly. Ek het amper vergeet. Kan ek hom vir ons lees? Goed. Liewe Millie, Silly, Pip en maatjies. Baie dankie dat julle ons so mooi gehelp het om al die speelgoed in die regte boks weg te pak. Hier is vir julle 'n spesiale verrassing. Julle mag na 'n spesiale liedjie luister en dan kan julle dalk bietjie dans. Eers moet julle raai in watter boks die liedjie wegkruip. Hier is 'n leidraad. Die liedjie kruip weg by die speelding wat 'n mens lekker laat lag. Ha, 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 ha. Watter speelding laat 'n mens lekker lag? Dis nie die geitjie nie, want hy laat my gril. En is nie die emmer nie, want hom swaai ons net rond. Dan is daar nog net die fietjie en die hanswors. Watter een dink julle, maatjies? Hanswors. Mooi. Dis die hanswors, want hy doen snaakse toertjies wat mens laat lag. Aha. So die liedjie kruip weg in die boks met die H. Kom ons kyk. Ha ha ha, Hanswors, waar is die Hanswors? Soek 'n bietjie rond, hy moet nog hier wees. Kom nou, rooi neus, grap jas, stergees, ons wil met jou speel. Ha ha ha, Hanswors, waar is die Hanswors? Soek 'n bietjie rond, hy moet nog hier wees. Kom nou, rooi neus, grap jas, stergees, ons wil met jou speel. Ha ha ha, Hanswors, waar is die Hanswors nou? Millie, ek en Pip is nou vaak. Kan ons maar terug gaan huis toe? Ek dink ons kan, Silly. Kom ons sê net eers tata vir die maatjies, want ons sien julle volgende keer in Alfabetland. Millie, wat van die bokse? Is dit in die regte volgorde? Ek het skoon vergeet, Silly. Dan is die eerste letter 'n E. Dankie, Silly. En volgende het ons die letter F. Daar sy. En na die letter F kom die G. En laaste? Is dit die H? E, F, G, H. Net so, Silly. Mooi skoot. Dis hy, Millie. Nou is ons gereed om huis toe te gaan. Tata maatjies. Tata maatjies. Alfabetland is my gunsteling land. Alfabetland.